Luister gou 'n bietjie saam met my na hierdie vers. Hebreërs 4 vers 1. Terwyl die belofte om ons sy rus in te gaan nog van krag is, moet ons oppas dat dit nie miskien later blyk dat een van julle agtergebly het nie. Terwyl die belofte van om ons sy rus in te gaan. Ek wonder of of jy ook partykeer so voel dat jy sê ek is so moeg van moeg wees. Ja, want die die lewe vat so baie uit my uit. Dis die die een afspraak, dat die ander afspraak is die een verpligting na die ander. Dit is die een verwagting van die ander. Dit is ouers en dus kinders en dus vriende en dus familie en dit is em um, jou huwelik en dis dis 1 2 3 4. Dis die goedheid gaan net so en later is 'n mens so moeg om moeg te wees. Vir al hierdie tyd van die jaar, né? Ek dink jy weet waarvan ek praat. Ek onthou jare gelede het 'n vrou eendag vir my gesien na 'n uh, mislukte selfmoordpoging. Maar sy het gesê jy honderd ek het nooit daaraan gedink om om dood te gaan nie. Ek wou net 'n bietjie rus. Ek is so moeg van moeg wees, wou net 'n bietjie rus. Nou as die Hebreërs skrywer dan begin praat oor om in God se rus in te gaan, dan staan ons ons antennes lekker wyd, net dan sê ons maar vertel my meer want dit klink vir my goed. Ek smag na rus. Ek smag na God se rus. Nou voordat ons kan praat om in God se rus in te gaan, moet ons miskien net eet vir mekaar sê wat God se rus is. God se rus is nie 'n rus van werk nie. Nee. Nee, dis ons kan eerder sê dis 'n rus ten spyte van werk. Dis 'n lewensrus. So wat beteken God se rus? God se rus beteken om in God se intiem intieme Ek wil eintlik sê in sy intiemste teenwoordigheid in te gaan en daar te leef. Nou wat baie belangrik is, dit dat ons verstaan want baie keer sê ons dit verwar en sê ja, ek wil graag in God se intieme teenwoordigheid wees, maar ek weet dis vir eendag. Eendag as ek doodgaan, dan is ek in die, gaan ek in die ewige lewe wees en dan is ek in God se rus. Maar God is nie net 'n vir na die dood. God nie. God is 'n God vir hier en vir nou en God nooi my nou uit om in sy rus in te gaan. En weet julle hoe ek die prentjie vir myself die die beste verstaan. Is as ek die beeld het van 'n van 'n klein kindtjie wat so op sy sy pappa of sy mamma se arms sit. En daar daar sit hulle in en, en so loop jy deur die lewe En initieel daai kindjie dopgehou. As daai kind, daai kindjie kyk rond maar sy die oomblik sy bang raak, of die oomblik sy môg raak, of die oomblik sy skaam raak en met ander woorde bietjie bedreig voel, wat doen hy? Hy trek sy kopie so teen pappa of mamma se skouer, want daar is hy veilig. En dis wat God sê, kom leef in my rus, met ander woorde kom leef so naby my dat jy jou krag vir elke dag jou krag vir elke afspraak, elke verwagting, elke ding waarbou jy moet weet dat jy daai krag uit God se hart ontvang. Want jy leef so in sy teenwoordigheid dat sy krag deur jou vloei. Die fout wat ons maak, is ons wil baie keer die lewe leef en die krag vir die lewe vanuit onsself dit. En dis net daar waar ons voel ons kan nie meer nie. So God se rus is vir my en vir jou beskikbaar. Maar leef in sy teenwoordigheid, want dis daar waar God se rus werklik ervaar word. Lewe met 'n rede bediening word moontlik gemaak deur die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede.